Kom ons gaan kyk 'n bietjie na die tabel wat 'n bepaalde vraagskedule voorstel. En daar's twee goeie wat jy moet oplet. Die eerste is dat elke prys met 'n bepaalde hoeveelheid gevra geassosieer mee word. So 'n prys van 7, hoeveelheid gevra 2. Prys van 4, hoeveelheid gevra 8. Prys van 1, hoeveelheid gevra 14. So as ek vir jou vra wat is die hoeveelheid gevra en die prys 4 is, dan kan mens net bloot gaan kyk en sê ja, dis 8. Die tweede ding wat jy nou moet oplet, as daar 'n verandering in prys is, byvoorbeeld die prys daal van 7 na 2. Wat gebeur met die hoeveelheid gevra? Teen 'n prys van 7 is die hoeveelheid gevra 2. Teen 'n prys van 2 is die hoeveelheid gevra 12. So ons sien daar is 'n daling of vermindering in prys. En wat gebeur met hoeveelheid gevra? Dit neem toe of styg dan van 2 na 12. Kos neem 'n prysstygging. Kom ons veronderstel ons begin by 'n prys van 1 wat geassosieer word met hoeveelheid gevra 14 en dit kos neem aan die prys styg na 6. Prys van 6 word geassosieer met hoeveelheid gevra 4. So daar's 'n stygging in prys van 1 na 6. Wat gebeur met hoeveelheid gevra? Hoeveelheid gevra daal van 14 na 4. Sien jy die patroon? As die prys daal, styg die hoeveelheid gevra. As die prys styg, daal die hoeveelheid gevra. Die twee beweeg met ander woorde in teenoorgestelde rigtings. Ons kan meer formeel stel en sê maar daar's 'n inverse verhouding tussen prys en hoeveelheid gevra. In simbole kan ons dit skryf as 'n toename in prys lei tot 'n daling in hoeveelheid gevra en 'n daling in prys word geassosieer met 'n stygging in hoeveelheid gevra. Jy sien die inverse verhouding. Prys neem toe, hoeveelheid gevra daal. Prys daal, hoeveelheid gevra styg.